Lees in 11 nou, op die 15 Augustus, die verhoor van Yeshua nog steeds, en dit is die afsluiting van daar die boekie, wat ek soveel jare gelede, amper 30 jaar gelede in die hande gekry het. En ons lees wat hy sê, Wesley Swift, die skrywer van hierdie artikel, in julle tyd sal die verhoor van Yeshua altyd oop wees, want Yeshua was die regter en die oorwinnaar. Waarheen ek gaan, kan julle nie kom nie. Ek is van bo en julle is van benede. Julle wat my oordeel het, geen mag nie. Julle wat my oordeel staan in die teenwoordigheid van die Allerhoogste God. Dit is baie, baie kragtige woorde. Want daar het hy in daar die woorde homself geopenbaar as die vleesgeworde Elohim God op aarde. En daarom is daar ook 'n titelnaam vir hom, Immanuel, wat beteken Elohim met ons, God met ons. Net in hy naam kan jy agterkom dat ons ook die titel Elohim moet gebruik, nie God nie. Want dit is Immanuel, nie Imani God nie. El is die enkelvoud vir Elohim. En in Jesaja, ek dink dis Jesaja 9, is dit voorspel, dat 'n vrou 'n seentjie sal baar en die maagd sal swanger word, en hulle sal hom Immanuel noem. Dit is wie voor hierdie Pontius Pilatus gestaan het. Nou hierdie is 1964, soos ons gister gehoor het, 55 jaar gelede. Dink net, hoe erg is dit nou, na 55 jaar? En aan sy disippels en aan diegene wat die uitdaging van sy gees wat hy op hulle uitgestort het, aangeneem het, het hy gesê, die uur sal kom, dit is nou, waar my dienaar sal veg. Die koninkryk sal nie aan die Jode gegee word nie. En ek weet dat die koninkryk van Elohim God geweld gelei het, en dat die geweldenaars dit bestorm het. Ons is op die rand van 'n nuwe dag. Die groot geestelike kragte van God roer die kragte wat van wat reg is binne ons land. Hy is Amerikaner, so hy praat van Amerika. Sodat hulle kan ontwaak om die bose invloede te weerstaan wat ons samelewing oorheers en ons probeer bind aan die marxistiese beleid van die antichrist. Ek sê vandag vir julle dat God Elohim op hierdie dag en in hierdie uur die magtige sterkte van sy koninkryk oprig en dat hy weer by daardie koninkryk sal aansluit in die grootste uur van die oorwinning in die geskiedenis van die wêreld. En so sluit ons vir die oomblik hierdie fase van die hoë verhoor van Yeshua af. Nou, wat hy hier sê, en ons kyk terug net oor die tyd tot by 1964, dan lyk dit asof die oprigting van die koninkryk nog nie plaasgevind het nie. Maar ons kyk verkeerd. 64 was kommunisme nog baie, baie sterk in Rusland en in China. Die muur het geval, kommunisme het geval, maar hy is nie weg nie. Joodse oorheersing is nie weg nie. Joodse boosheid het nie opgehou nie. Dit is net verfyn. Wat hulle met brutale geweld gedoen het, manipuleer hulle nou met rentekoerse, met allerhande ander metodes, kosskaartes, vergiftiging van ons voedsel, vergiftiging van ons lug. Gaan lees oor hierdie trials wat hulle in die lug het, hoe hulle gif spuit in die lug. Hoe hierdie bose saadlyn alles in sy vermoë doen om ons onder hulle gesag te kry. Fluoried in die water is nog 'n ding wat hulle doen. Ek is betrokke gewees by suiweringswerke. Ek gewonder, hoekom moet ons fluoried gebruik? Daar's soveel alternatiewe wat beter is. Peroksied is een. Maar fluoried het 'n ander ding wat hy doen. Fluoried kom in jou wese in. En fluoried maak jou ontvanklik vir gesag. Hy maak jou passief.
Jy word gezombificeer deur fluoried. En dis in die tandepaste. Dis in die water as jy in die stad is. En dis die dinge wat hulle nou doen, sodat jy nog steeds sal doen wat hulle sal sê. Ek het vanmorgen begin met 'n boek wat sê die Jesuïte orde van die Rooms-Katolieke Kerk is die voortsetting van die sinagoge van Satan wat in Pergamus was en waar Openbaring boek sê Pergamus die setel waar Satan is. Nou die wat nie weet wat die Jesuïte orde nie is nie, dit kom van die woord Jesus af. So dis 'n Jesus orde. Dit is die geheime orde, polisie, moord, organisasie binnen die Rooms-Katolieke Kerk. Die Jesuïte orde word bestuur en beheer deur 'n swart paus. Hy is nie swart van vel nie, hy dra swart klere, altyd. Jy sal nooit sien met ander klere. Die hoofpaus of wit paus, dis hoe hy genoem word, is nou maar die seremoniële leier van die Roomse Kerk. Maar die ware leier van die Roomse Kerk is die swart paus. Hierdie Jesuïte organisasie voer 'n skrikbewind in die wêreld uit. Moord, sluipmoord, oorloë, massa vernietiging, al hierdie dinge kom uit hulle uit. Maar hulle is so geheimsinnig dat hulle gewoonlik gebruik maak van ander organisasies en hulle hand word nie daarin ontdek nie. Ek gaan een voorbeeld gee. Toe Nelson Mandela in 1994, 27 April ingelyf is as president, kamptig nou die eerste demokratiese verkiesing. Dit het hier by die Unie geboue gebeur en almal het daar op die amfitheater gesit, al die groot koppe. Reg langs hom aan sy linkerkant het Hans von Kolfenbach gesit met sy swart klere, die swart paus, as 'n teken vir die hele wêreld dat Suid-Afrika nou behoort aan die Rooms-Katolieke priesterorde van die Jesuïte. Bring daarby saam dat die Jesuïte Joodse sinagoge is, dan weet jy in wie se hande hierdie land nou is en nog nooit uit hulle hande uit nie. En is definitief nie die swartes se hande nie. Dit is die Jood. Die Jood is in staat tot die mees ongelooflikste en verskriklikste dade wat ek het gisteraand 'n episode gekyk van Europe. Is eintlik Europa, The Last Battle. Nee, is The Last Battle, Last Battle. The Final Battle, Last Battle. Ek sal nou 'n skakel opsit op die varsbroodjie en die ander groepe. Ek sal daai spesifieke hoofstuk se skakel opsit. Dat mense, blankes kan sien waartoe 'n blanke in staat is, wat se moordgees kan in 'n mens gaan. En wat hulle gedoen het in Duitsland na die oorlog, na 1945. Waar hulle miljoene en miljoene Duitse vroue en kinders vermoor het. Waar hulle Duitse offisiere in kampe van honderde duisende, byna miljoen, dat hulle laat doodgaan het van ontbering. Dat hulle in die modder en in die reën sonder klere en geen kos nie. En hulle het net gesê, hierdie offisiere val nie onder die Geneefse konvensie nie. Hulle is offisiere in gevangenskap buite 'n oorlog. So, oorlog is verby, nou kan ons maak met hulle wat hulle wil. Dit is die mees skrikwekkendste ding wat ek in my hele lewe gesien, en ek het al skrikwekkende goed gesien. Hoe die bolsjewistiese russe, dit is die Joodse russe, ingestroom het van die ooste, dorpe ingegaan het, vrouens verkrag het, terwyl hulle verkrag deur 30, 40 man, sny hulle borste af,
sny hulle buike oop. Verwagtende vrouens word ingehardloop, bajonette deur hulle kele gesteek, kinders uitgesny en met bajonette deursteek. Die woorde wat daai ouens sê van hulle leef toe daai fliek gemaak is, ek weet nou nie hoeveel jaar terug nie, sê maar 10 jaar. Hy leef en hy spog daaroor, die Jood. En dit is alles geïnspireer deur die drie Joodse leiers, indien hulle nie Joods is nie of was nie, maar as groot vermoede, en dit is Churchill, Stalin en Roosevelt van Amerika. Churchill van Engeland, Stalin natuurlijk van Rusland. En hulle Joodse raadgevers. Want hulle mense, die oorlog was voorbij. Hoekom noem ek hierdie goed? Want dit is die saadlijn wat nou in beheer is in hierdie land. En omdat die Jesuit achter die skerms veg, kan jy maar verseker wees dat Malema se finansiering, Ramaphosa se finansiering, dit is nie, as jy weet nie te raai nie, ons weet het, dit kom uit in die pers, die Oppenheimers, die Ruperts, in Engeland die Joodse kabaal, wat allemaal geld gee, wat allemaal onder die gesag van die Jesuïte orde staan. En hierdie Jesuïte priesters haat die saad van Juda en Benjamin, die suiwer saadlyn met 'n ongelooflike passie. En daardie saadlyn is ek en jy in die boervolk. Ons is Benjamin aan die einde van die tyd. En moenie dink dat wanneer hulle nag van die langmesse begin, dat het nie geïnitieer en gehelp gaan word deur hierdie uitste haters wat hierdie miljoene Duitsers doodgemaak het nie. Miljoene Italianers, of nie kon sê honderde duisende, Japanese, wat allemaal aan die kant van die Duitse volk geveg het. Ongenaakbaar het hierdie kampstige geallieerdes wat ons altyd geïndoktrineer was, dat hulle die goeie ouens is. Duitsland was ons die hond. As jy hierdie 10 lesings gaan kyk, sal jy 'n bietjie ander geskiedenis in jou kop kry. Nie die geskiedenis wat die skole vir ons gegee het nie. So ek noem hierdie goed, Marxisme het net 'n ander baadjie. Kommunisme het net 'n ander baadjie. Hier by ons is hulle nogal openlik kommunisties. Hulle wil alles vir hulle self inpalm vir die proletariaat of die elite van die kommunisme. Ek het nou reg gesien dat hierdie Malema met sy rooi overall het hy 'n baadjie oor, die baadjie kos blykbaar 22.000, die label sê dit. So jy weet, hy is in 'n overall, maar hy dra 22.000 rand baadjie. So, asseblief, laat ons net mooi sien waarmee ons deel. Hoekom noem ek hierdie goed? Want hier is 'n oorlog aan die kom. Die oorlog, wolke en die tromme kan ons al hoor en sien. Dit is sommer hier nou by ons. Hy kort net 'n vonk in die kruit vat. Die weermag is tandeloos. Ek het gister geluister na 'n kleerling in die Kaap. Net die naweek wat verby is, is 48 mense doodgemaak waar die weermag toesig het. 48 oor 'n naweek beteken 1 elke uur. Dink 'n bietjie daaraan. 1 elke uur. Dit is verskriklik. En die weermag is daar sodat daar nie geweld is kan plaasvind nie. Die weermag is doodbang vir hierdie wettelose maffia wat hierdie land regeer. Ons weet nie hoeveel maffias is daar. In ons tyd was dit maar die Libanese maffia, kan julle onthou altyd die ouens van die Lebs gepraat. Nou is dit 'n Russiese maffia, Chinese maffia, Libanese maffia, dan is dit 'n maffia van Somalië en 'n maffia van Nigerië, en so kan ons aangaan. Ekskuus, in Pakistan, almal het maffias. Hulle is met geweld beheer hulle spesifieke stukkie handel of besigheid, of dit nou dwelms is en of dit gewere is en of dit wat is en 'n prostitusie is of dit child abduction is, kindersmokkel. Hulle maak dood. Dis die land waarin ons woon. Alles toegelaat deur die Jesuïte orde, want hulle wil die land onstabiel maak,
sodat hulle totale finale oorname kan vat in 'n land waar daar nie meer een suiwer saadlyn van Jakob oor is nie. Dis hulle doel. Oom Paul het gesê hulle wil nie ons goud hê nie, hulle wil ons land hê. Oom Paul het nog nie daai tyd geweet nie. Hulle soek die land binne in jou siel. Hy wil ons saadlyn vernietig. Want Vader sê dit in Genesis 3 vers 15, hy sal jou in die hakskeen byt, maar jy moet sy kop vermorsel. En daar is nie kompromie nie. Wanneer jy in die orde van Yeshua kom, is daar nie kompromie met hierdie wêreldse mag nie. Jy moet vas staan, want dit is slegs dan waar jy Yeshua se volle krag het om hierdie aanslag die hoof te bied. Duitsland was in die Tweede Wêreldoorlog 'n Christelike nasie. Wat gebeur het, hulle nie gehelp nie. Syfer dink ek is 24 miljoen Duitsers is dood in daai oorlog en na die oorlog. 24 miljoen. Weet julle hoeveel mense is dit? In die hele oorlog 60 miljoen hoofsaaklik blank is. In die ander nasies ook. Waar was die beskerming van Yeshua? Die mens was nie by hom nie. Dis hartseer, want die meeste mense in Duitsland was Rooms-Katolieke. Die eerste ding wat gedoen moes gewees het deur Hitler was om die paus uit sy comfort zone te gaan uithaal en hom in gevangeniskap te sit en die kerk tot nie te maak. Maar hy het nie daai visie gehad nie. Hy het groot geword daarmee. Dit was nie vir daardie tyd nie. Nou moet ons die kerke wat hierdie oorname mee saamspeel deur hulle bedrog en dekadensie wat hulle in die kerke inbring, ons moet hulle sien as wie hulle is, die vyand. Hulle is God se vyand. En ons kan nie saam met dit loop nie. Dit is wat gebeur het van 64 tot nou toe. En die koms van die meester wat hy sê waar 'n groot geestelike krag gaan kom wanneer hy met ons herenig. Dit het nou plaasgevind in Suid-Afrika binne in die siele van hulle wat hulle geïdentifiseer het as die voornemende bruid van Yeshua. So die koms is besig om plaas te vind. Die nuwe Jerusalem het reeds neergedaal vanuit die hemele, die nuwe leer van liefde van Yeshua. In daardie leer sal ons opgewek word deur Mousers van die Gees. Nuwes wat nog in Grieks lê, wat ons elke dag kry, waarmee ons sal skiet, die oomblik, wanneer die opdrag van bo kom. Want saam met Yeshua kan jy nie verloor nie, kan net wen. En laat dit dan vertel word, aan hierdie regering, en hierdie owerstes, en hierdie magte van die sinagoge van Satan, dat ons, die bruid van Yeshua nie bang is vir een van hulle nie. Want met en in Yeshua of Yeshua in ons is ons 'n meerderheid. En 80 miljoen barbare met hulle Jode en hulle Indiër aanvoerders en hulle Chinese wapens en aanvoerders kan ons niks maak. Niks, hoor wat ek vir julle sê. Moenie laat hulle jou bang praat nie. Moenie laat hulle jou dwing dat jy moet emigreer nie, want jou weghardlopery gaan jou niks beteken nie. Want hy sê, hulle wat vlug vir die swaard, hulle sal aan die ander kant sal ek hulle in die stede kry en daar sal ek hulle uitroei. Gaan lees Deuteronomium 28, Levitikus 26. Staan daar. So daar's net een ding, ons moet vas staan. Dit is wat ons moet doen, maar in Yeshua se naam. Nie meer onder soos in Duitsland, die Roomse en die Lutherse kerk nie. Nie hier onder die NG kerk of wat ander gemors kerk nie. Hier onder Yeshua alleen. Die generaal van bloedrivier. Die generaal wat daai hele oorlog beheer en vir ons die oorwinning gegee het saam met sy engele. Die boere het nie 'n groot aandeel daaraan gehad nie. Die goddelike magte wat by en in hulle was, het die aandeel gehad. Gaan verder, ons het benader dit
vanuit, kom ons lees in die vorige paragraaf. Ek sê vandag vir julle dat God op hierdie dag en in hierdie uur die magtige sterkte van sy koninkryk oprig. En dat hy, dis Yahshua, weer by daardie koninkryk, dit is die bruid, sal aansluit in die grootste uur van die oorwinning en die geskiedenis van die wêreld. Dit kom, dit is hier, dit sal die finale oorwinning oor die bose wees. En so sluit ons vir die oomblik hierdie fase van die verhoor van Yahshua. Ons het ons benader dit vanuit 'n ander versameling rekords wat hiermee verband hou, en die verhaal van Rome is nog meer uitdagend. Selfs Romeinse wagte voor Pilatus kon nie die vaandels van Rome regop hou toe Yahshua nader gekom het nie. Die vaandels het byna dubbeld gebuig. Twee sterk manne op elke vaandel kon die Romeinse vaandels nie keer om nie voor Yahshua te buig nie. Hierdie is nie 'n fairy tale nie, 'n fee verhaaltjie nie. Hierdie is waarheid wat aangeteken is in die Romeinse rekords. Ek het net vir die mense wat nie weet hoe 'n vaandel lyk nie, daar's baie vorms, 'n vlag kan deelvorm. Hier is 'n vaandel, 'n Romeinse soldaat wat 'n vaandel vashou. Wanneer hulle marcheer en in optogte of trek, dan is die mense met die vaandels oral. Is die regimente se vaandels en die vaandels van Rome ensovoorts. Toe Yahshua ingelei word, nou Pontius Pilatus sit daar op sy troon of sy stoel, dan staan hierdie wagte met hulle vaandels 'n ry in hierdie lang saal waarna hulle inkom. En soos wat Yahshua instap, buig al daai vaandels. Nou dis soliede staal. Buig af en soos hy verbykom, buig hulle weer op. Dit het Pilatus beïndruk en die Jode woedend gemaak. Maar voor hom Yahshua, soos wat profeseë verklaar het, sal elke vaandel buig en alle en elkeen sal verklaar dat hy Yahshua koning van die konings en meesters van die meester van die meesters is. Nie een staal kan voor hom stand hou nie. Want alle sieledele buig voor Yahshua, of dit nou in materie is, in plante is, of in diere. Hulle herken hom. Hoeveel voorbeelde het Yahshua nie in die nuwe openbaring gegee, dat kraanvoels verby vlieg byvoorbeeld. Dan herken hulle hom, dan kom hulle af tot hier by hom, om aan hom eer te bewys. Dit is die natuur wat hulle skepper herken, maar so hartseer dat sy hoogste kroon van die skepper om nie herken nie, eers nou nie. Ek het hierdie rekord ook in Nikodemus gekry, 1 Nikodemus 2 vanaf vers 5. Nikodemus, net om julle te verfris, was die skrywer of skrifgeleerde in die Sanhedrin wat alles opgeteken het, wat later aan toe hierdie notule van die Sanhedrin, wat eintlik 'n politieke dokument is, het toe 'n evangelie geword. Die evangelie of die boodskap van Nikodemus. En toe Yahshua binnentree, dis nou in daai saal met Pontius, en die vaandeldraers die vaandels vashou en die vaandelkoppe gebuig en Yahshua vereer. Jare en jare en jare terug toe ek hierdie vir die eerste keer lees, het dit so 'n knop in my keel gebring. Dit het my heeltemal bewoog gemaak dat hierdie wese wat hulle nou op pad was om dood te maak, dat hulle hierdie goed sien, daai hele saal sien dit, en hulle kom nog nie agter waarmee hulle besig is. En toe die Jode die houding van die vaandels sien, hoe hulle buig en Yahshua vereer, het hulle hardop na die vaandelsdraers geskree. Pilatus sê vir die Jode, verbaas julle julle nie daaroor dat die vaandelkoppe hulle gebuig en Yahshua vereer het nie? Jode sê vir Pilatus, ons het gesien hoe die vaandeldraers hulle laat buig en hom vereer het. Hoe lieg hulle alweer, nee? Dis die Sadduseërs, die Shama slangsaad Jode. En die goewerneur laat die vaandeldraers roep en sê vir hulle, waarom het julle dit gedoen? Hulle sê vir Pilatus, ons is Grieke en tempeldienaars, hoekom sal ons hom vereer? Dat die Grieke was ook deel van die Romeine of die Romeinse leer, om die waarheid te sê, terwyl ons die vaandels vasgehou het, het hulle uit hulle self gebuig
en hom vereer. Nou moet jy na die dieper innerlijke kyk van hierdie buig van die vaandels. Hierdie vaandels is die verteenwoordigende symboliek van die Romeinse mag wat oor die hele wereld geheers het. Dit beteken dat die hele wereld mag voor Yeshua moet buig. Al dink hulle nie so nie. Al dink Ramaphosa, hy is ingestem deur sy ANC. Hy is ingestem omdat Yeshua dit so wou gehad het en toegelaat het om goeie redes wat ons nie altyd weet nie. Almal sal buig, die grootste Satan sal voor hom buig en hy het net die mag wat aan hom toegestaan word van bo. Kyk nou mooi, dit is die eerste fase van hierdie vaandels. Die hele Rome buig. Toe sê Pilatus vir die owerstes van die sinagoge en die oudstes van die volk, dis nou die Jode en Judeërs, kies julle nou bekwame sterk manne en laat hulle die vaandels vashou en laat ons sien of hulle uit hulle eie sal buig. So nou gee hy vir hulle tempeldienaars nie meer mense in die oorheersingsmag soldate nie. Nou sit hulle eie manne, eie soldate. En die oudstes van die Jode het 12 sterk en bekwame manne geneem en hulle 6-6 die vaandels laat vashou en hulle voor die regbank van die goewerneur laat plek inneem. En Pilatus sê vir die bode, neem hom, dis Yeshua, uit die geregsaal en bring hom dan weer na binnen op die bewyse wat jy goeddink. En die bode het gehandel op dieselfde wyse as die eerste keer. En Yeshua ernstig versoek om oor sy mantel te loop. Hy het van 'n mantel uitgetrek en hy moes oor dit loop, sy eie mantel dink ek. En hy het daarop geloop en binne gegaan. En toe hy binne tree, het die vaandels hulle weer gebuig en hom vereer. Nou is dit die Jood wat hom vashou. En hierdie is 'n diep innerlike waarheid, 'n daad wat hy gedoen het om te wys dat die wêreld mag sowel as die Joodse geheime mag nou gesetel in die Jesuïte orde, gesetel in Benaai Berif, gesetel in die Joodse rade en die sinagoges en orals waar hulle hulle vieslike vingers in het en die wêreld beheer, dat hulle sal buig voor Yeshua. En ek gee nie om wat 'n land in die wêreld nie. Almal sal voor hom buig. Toe Pilatus dit sien, het hy bang geword en probeer om uit die regterstoel op te staan. En elkeen wat Yeshua nie aanvaar nie, behoort ook van nou af bang te wees. En behoort 'n les hier te vat vir homself. Want met Yeshua in jou sal alles voor jou buig. Alles sal oorwin word. En dit is hoekom die belofte vir hierdie volk is, vir die boerevolk, dat ons 'n republiek terugkry, sê hom siene, sonder 'n sent skuld. Dat ons nie hulle geld nodig het nie. Dat ons self kan opstaan met Yeshua in ons as ons president, regeerder, Immanuel, God met ons. Dit is wat nou voor lê. Al lyk dit so erg in 'n oorlog. Gedurende hierdie tyd, is weer sy eie woorde, wanneer ons onsself herinner aan die opstanding, seker maar naby Pasga gewees. Ja, 24 April was omtrent by hulle Pasga. Beïndruk hierdie gebeure rondom die lewe van Yeshua die hele Christendom. Dit is deel van die besoek van ons Elohim aan sy kinders. Siende dat die kinders van Elohim God in liggame van vlees beliggaam is, het hy, Elohim, dieselfde vlees op hom geneem. Hy skaam hom nie om julle sy broers te noem nie. Die ras wat hy vir sy koninkryk gevestig het, duidelik sê hy, skaam hom nie om vir sy broers, sy Israel broers, 'n broer te wees nie.
en die oorwinning is verseker. Ons het gesien hoe baie veranderinge in die wêreld of die wêreld verander. Ons is een groot nasie en daar is een menigte van volke. Ons het uitstekende technologie en een machtige beskawing, maar ons het nog nie geleer om ons vijanden te leer ken en om die wapenrusting van God teen hulle op te stel nie. Nie net aan te trek nie, aan te trek en teen hulle op te stel, maar ons sal dit van vandag af moet doen. Einde van die lesing. Nou ja, dit is 11 lesings oor wat in die verhoorsaal gebeur het. Daar het nog gekom 45 jaar gelede, ongeveer 10 jaar terug, 2007-2008, het vader aan Christine Badenhorst, toen nog Louise Snyder, het hy die boek Golgotha 1 en Golgotha 2 gedikteer, waarin talle van hierdie hofsaak en hierdie gebeure rondom Yeshua se aanklagte oopbehandel word. Maar dit gaan verder, dit gaan tot in die hel, wat het daar gebeur. So vir enige iemand wat belangstel, daar die inligting is ook beskikbaar. Ek gaan môre hierdie lesings afsluit met 'n 12de lesing wat ek byvoeg. En dit is 'n geestelike blik op die Jood in die hiernamaals. Want dit sal dan hierdie boodskap afsluit, verseël en bevestig. Want dit was inligting wat hy nie gehad het nie. Amen.